Dit is die linkerkant voor van die huis. Daar is 'n voordeur wat nog nie daar is nie. Die venster. Stap ons deur. Aan jou linkerkant kry jy die eerste bad slaapkamer. Venster wat daar uitgeslaan word. Daai kraak gaan nog uitkom. Daai venster is sopas ingeslaan. Soos jy kan sien, daar is nie veel oor van die voordeur van die slaapkamer nie. Dan hierso, daar is 'n gat wat ons nog 'n plan moet maak mee. Dan die badkamer wat ook nog heeltemal moet verander word. Die stort, nog 'n venster uit. Nog 'n venster uit. Geyser moet nog uit. Dan is ons die ander slaapkamer. Daar is ook 'n gat ingeslaan vir 'n nuwe venster. Dan is daar so ook nog 'n muur wat gekraak het. Dan het ons die kombuis. En dan het ons hierso wat ons so groot venster gaan insit. Wat kan uitkyk en dan wil ons hier so 'n tafel vir die kombuis bou. Mens bietjie kan uitkyk. En dan hierso is die agterdeur van die huisie. En ja, dit is so ver wat ons gedoen het. En 'n bietjie tipiese African scaffolding wat ons hier so het. Sommer met hand gebou. Dis die uitsig van agteraf. En dis weer die uitsig van vooraf. So ja, dis die progress vir week 2. En ja, dit was lekker geweest sover. En ons gaan goed aan.